Hallo maats, dit is so lekker om weer vandag saam met julle te leer oor wat Jesus vir ons gedoen het en nog steeds doen en te leer oor wie Jesus regtig is. Ons gaan vandag meer gesels oor Jesus en die Bybel, maar voor ons daarby uit gaan kom, wil ek jy ons moet saam staan en saam lekker sing. Maar eers, vir wie sing ons? Baie mooi, ons sing vir Jesus.
was next. I wanna face this world with wonder and excitement. It's every challenge, every day. Sjoe julle, ek kry miskienlik baie koud. Wat gaan aan? Sjoe maatjies, dit was nou 'n groot storm. Ek was sommer baie bang en het baie groot geskrik. Maar terwyl ek gegaan my hare gaan mooi maak, het julle gegaan tyd om julle gunsteling speelding te gaan haal. Maat, is julle terug. Ek het nou sommer vir my 'n missie aangesit om my net te beskerm teen hierdie koue en as daar weer 'n wind kom. Maat, vandag praat ons oor storms en moeilike tye in ons lewens en hoe om gelukkig te wees wanneer ons deur moeilike tye gaan. Waarin denk jy as jy die woord storm hoor? Dis reg, meeste van ons dink aan groot golwe en donderweer en woeste winde wat waai en dan kry ons sommer 'n bang gevoel. Maar wat laat 'n storm rustig raak? Baie mooi, dis die son. Die son maak darm 'n storm weer kalm. En hierdie herinner my aan 'n storie wat ons 3 weke terug gehoor het. Onthou julle nog die storie van die disippels en Jesus op die boot? Daar het ook 'n storm gekom. En wat het Jesus vir die disippels gesê? Hulle moenie bang wees nie, want hy is by hulle. En God is by ons. En wanneer jy dalk hartseer is of 'n maatjie lelik was of selfs wanneer jy bang is, kan jy weet dat Jesus jou styf vashou. En hy gee jou 'n stywe drukkie sodat jy nie bang hoef te voel nie. En hy help jou deur alles wat jy gaan. So kom ons gaan kyk gou na vandag se Bybelstorie. God se plan vir Job. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Psalm 139 vers 1. Job 1, 2, 13, 40 en 42. In die land Uz was daar 'n man met die naam Job. Hy was eerlik en opreg. Hy het God gedien en sonde vermy. Job het 7 seuns en 3 dogters gehad. Hy het 7000 skape, 3000 kamele, 500 trekosse en 500 donkies gehad. Job het ook baie slawe gehad wat vir hom gewerk het. Onder die mense in die ooste was daar nie nog iemand so ryk en so belangrik
soos Job nie. Eendag sê Satan vir die Here, ek het oor die hele aarde beweeg en ek het gesien hoeveel beskerming U vir U dienaar Job gee. Satan beteken die een wat beskuldig. As Job nie so ryk was nie en as hy hom nie beskerm het nie, sou hy U sekerlik vervloek het. Die Here het Satan geantwoord, goed, dan, jy kan al Job se aardse besittings wegvat, maar aan Job self mag jy niks doen nie. Toe gaan Satan van die Here af weg om sy verwoesting te laat gebeur. Eendag kom 'n boodskapper na Job toe. Die osse het in die veld geploeg en die donkies was daar naby. Ewe skielik rowers aangeval en alles gesteel. Die rowers het almal doodgemaak. Net ek het weggekom om die boodskap te kom vertel. Terwyl hy nog praat, kom 'n tweede boodskapper daaraan. Vuur het uit die hemel geval en al die skape en die slawe doodgebrand. Ek is die enigste een wat weggekom het om die boodskap te bring. Terwyl hy nog praat, daag 'n derde boodskapper op en sê, al die kamele is gesteel en die slawe wat hulle opgepas het, is doodgemaak. Net ek het weggekom. En terwyl hy nog praat, kom daar nog 'n boodskapper aan. Job, jou seuns en dogters was by mekaar in een huis toe daar 'n magtige wind uit die woestyn kom en die hele huis op hulle neergeval het. Hulle is almal dood. Ek is die enigste een wat weggekom het om die nuus te kom vertel. Nadat Job al hierdie slegte nuus gehoor het, het hy sy klere geskeur en sy hare afgeskeur om te wys hoe hartseer hy was. Job het op sy knieë neergeval en God geprys. Sonder iets het ek in die wêreld ingekom en sonder iets gaan ek daar uit. Die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Ten spyte van al die rampe wat hom getref het, het Job nie teenoor God gesondig nie. 'N tweede keer het Satan na die Here toe gekom en gesê, man sal moes alles wat hy het gee, solank hy kan bly lewe. Maar as Job self getref word, sal hy U sekerlik vervloek. Die Here antwoord Satan, goed dan, Job is in jou hande, maar jy mag hom nie doodmaak nie. Satan het van God af weggegaan en het Job in pynvolle sere laat uitslaan, van sy kop tot by sy tone. Job se vrou het vir hom gesê, hou jy nog steeds vas aan God? Selfs nadat jy alles verloor het, vervloek God sodat jy kan doodgaan, dan sal jou pyn en lyding tot 'n einde kom. Maar Job het haar geantwoord, kyk, ons net na God wanneer dit goed gaan. Vergeet ons van hom wanneer moeilike tye aanbreek. Job was steeds getrou en het nie teenoor God gesondig nie. Maar hoe meer Job daaroor gedink het, hoe meer het hy kwaad geword vir God. Hy het nie gesondig nie. Hoekom het God hom dan gestraf? Toe sê die Here vir Job, wie is jy, Job, om die almagtige God te ondervra? Dink jy al hierdie eer is as gevolg van jou eie werke? Job antwoord God en sê, Here, ek weet dat U almagtig is en dat niks U planne van koers af kan gooi nie. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van U sê. Maar nou het ek U self gesien, Here. Vergewe my, want ek was verkeerd. Mag U naam geprys word. Nadat Job gebid het, het die Here hom selfs meer geseën. Die Here het alles wat die vyand gesteel en verwoes het, aan hom teruggegee. Ons ontdek, God hou oor ons wag. Hy beskerm ons en hy seën ons. Hy weet wat ons nodig het, selfs wanneer dit moeilik gaan. God is getrou om die goeie werk te voltooi wat hy in ons begin het. Memoriseer. Tot nou toe het ek net gehoor wat mense van u sê, maar nou het ek u self gesien. Job 42 vers 5. Shumots, arme Job, hy het hier baie goed gegaan. Dink jylle jylle sou daardoor gekom? Ek dink so, want net soos Job aan Jesus vertrou het en in hom geglo het,
so kan ons. Want Jesus hou ons handjie styf vas. Hy ken my en jou. Hy ken ons gedagtes. So hy weet wanneer ek en jy hartseer is. Kom ons luister gou-gou na die volgende versie. Here, U sien dwars deur my. U ken my. Ons het ongelukkig aan die einde van ons lesie gekom. Maar ek hoop regtig hierdie week hou julle styf vas aan wie liewe Jesus in jou lewe is. Kom ons bid gou saam. Baie dankie Here dat ons net vandag hier kan wees. Here, dankie dat ons kan leer dat U ons hartseer ken. Dankie dat U ons gelukkig maak. En dankie dat liewe Jesus in ons hartjie kan bly. In Jesus naam. Amen. Geniet julle week hierdie week, dan sien ek julle volgende week. Tata!